Ek gesels saam met Stephani Robinson oor haar gewigsverliesreis. Stephani, baie welkom. Jy lyk so mooi. Baie dankie, Minki. Jy lyk ook pragtig. Dit is so lekker om hier te kuier. Dit is baie lekker. Vertel ons, wie is jy, waar kom jy vandaan en waar het jou gewigsverliesreis begin? So ek is van harte Poortdam in die Noordwes provinsie en ek het een van die 7 vlaggenskip salonne vir beauty spesifiek. Hier is 'n produk van Denmark by die pragtige Green Leaves Country Lodge. En ons salon se naam is DC Studio en dit is regtig my passie om mense mooi te maak en kliënte goed te laat voel. Ek is al 26 jaar in die skoonheidsbedryf en ek het van 'n baie jong ouderdom af begin om skoonheidskompetisies te doen en deel te neem. Ek dink die eerste keer was ek 15 jaar oud op Margaretstrand. Toe my ouma inskryf kaal voet en polka dot bikini en toe het ek eintlik agtergekom ek pas in daai wêreld met die lente wat ek gehad het, altyd langer as die seentjies. Jy het nog steeds die lente. En op 20 het ek die voorreg gehad om op die Mevrou Suid-Afrika verhoog te wees en so ek het regtig nooit 'n probleem gehad met gewig nie. En op 35 het ek my laaste baba gehad en ek dink hormone het begin 'n rol speel in my lewe. Kort daarna het ek my sussie verloor aan borskanker en 'n nuwe besigheid begin en ek dink al die druk, kinders grootmaak, babas kry, my sussie se hartseer om dit te kon verwerk het ook maar gemaak dat 'n mens vasval en depressief is en verkeerde leefstylkeuses neem dalk net om te kan cope. En dit toe ek weer sien het ek 10 kilos opgetel. En mense probeer maar nog steeds jou beste, maar Sprezzatura het daarom op my pad gekom en dit het regtig my lewe verander. So ek wil nou net vir jou gevra het jy enige hulp gehad om jou te help om hierdie gewigsverliesreis aan te pak? Ja, ek dink Sprezzatura was vir my heeltemal anders as ander dieetplanne. Dit is nie net 'n dieetplan nie, dit is 'n leefstyl vir gewigsverliesplan. En hulle help jou ook emosioneel. So vertel ons 'n bietjie meer van Sprezzatura. Wat presies is dit? Die groot sukses van Sprezzatura lê daarin dat dit is 'n 12 weke leefstylplan. En hulle gee ook vir jou mind en body coaching. So dit help baie. Dit bevat 22 aktiewe bestanddele. Alles is net natuurlik, geen opkikkers. En dan werk dit op 9 meganismes in jou liggaam. So dit help om jou liggaam in ketose te sit, dit verbrand vetselle, dit help ook emosioneel dat jy so 'n bietjie gelukkiger voel en dit gee mens krag om te kan dieet. Jy voel ook glad nie moeg nie, jy het 'n bietjie meer energie. Dit help ook met insulien in jou liggaam. So ek dink dit help regtig dat jou liggaam beter werk en as jy die regte eetplan volg, dan verloor jy die gewig. So waar kry mens hierdie ongelooflike produk? So Sprezzatura kan jy kry in mediese en estetiese salonne. Wonderlik. Ag, dankie. Jy lyk so mooi en baie dankie Stephani. Dit was so lekker om jou hier te hê. Dankie, Minki. Dit was lekker om hier te wees.